Welkom in juffrou Mark se virtuele klaskamer. Wat is verkleiding dan nou eintlik? Dit is die kleiner weergawe van iets. Byvoorbeeld, hond. En hondjie as die verkleining. Kom ons loer na een van die baie reëls wat ons help om voetjies in die verkleining te skryf. Vandag se reël gaan oor die i-klankie wat ons agteraan 'n woordjie skryf. Woorde met 'n kort vokaal klankie soos a, e, u, o en ë, as ook woorde met 'n lang vokaal klank soos a, e, o en u, kry 'n i-klankie in die verkleining. Kom ek maak dit vir jou sommer baie maklik. Hier is 'n storie. Baie welkom by die Junior Verfbal Kampioenskappe. Elke junior deelnemer kry ietsie pietsie ekstra kosies aan die einde. Span 1 besaal uit die kort enkel vokale. A, E, I, O en U. Die arme A-vokaal is stoksel alleen in die woordjie tas. Ons kan beslis nie toelaat dat die arme A-vokaal alleen deelneem aan die verfbal kampioenskappe nie. Dus gee ons vir hierdie brawe vokaal 'n ekstra geweer en natuurlik ietsie pietsie ekstra kosies vir energie. Die verkleining van tas is tassie. Hier is nog voorbeelde. Span 2 bestaan uit die lang tweeling vokale soos a, e, o en u. Die A-tweeling span kragte saam in die woordjie skaap. O wee, die bang sissie hardloop weg. Die brawe sissie byt vas. Sy kry ietsie pietsie ekstra kosies vir energie. Skaap se verkleining is dus nou skaapie. Hier is nog voorbeelde. Tot ziens!